Ons het vanaand die span van Villa Rosa gegroet en volgende maandag 4 april begin Getroud met Rugby. Kyk net 'n splinter nuwe seepie. Twee van die nuwe karakters wat in die seepie sal verskyn is Renate Greef, 'n slinkse tuiste skepper, en Tommy, 'n 21-jarige videoblogger wat sy studies opgeskop het. Christel van der Berg en Ardo Greef speel die twee karakters en is in die ateljee om ons meer oor Getroud met Rugby en hulle rolle in die seepie te vertel. Welkom julle. Dankie. So kan julle elkeen onthou waar julle was toe julle die oproep gekry het van jy het die job gekry. Ja, ek kan onthou. Waar was jy? Ek het klaar Pilates geteach, ek by die huis aangekom die oggend en ek het gewag vir Sinay se oproep want sy het my die vorige aand ge-SMS gesê sy met my is ek wakker. So dan was dan so, ek het die heel aand wakker. Is wat? Ja, so ek was op my huis op die stoep, ja. ek was by die huis, ek dink ek het net van die gym af gekom. Ons het fikse getrek met rugby. Ons was in afwagting daarvoor dat ons seker nou ons lywe met reg kry. En toe ek by die huis kom, ja, toe is dit seker nou maar die wil gewees. Toe gelukkig kry ek 'n oproep. En na ek so 'n paar maande by die huis gesit het, was dit nogal lekker geweest. Goeie oproep. Sê vertel my gou van elkeen se karakter. Jy speel Tommy en waar pas jy in die storie? Ek is deel van die nuwe familie in die storie. Ons trek op van Bloemfontein want my broer speel rugby. Maar ek is die enigste ou wat nie rugby speel in die show nie. En dan ek is 21 jaar oud, my tweede jaar op universiteit opgeskop want dit was nie vir my nie. Ek het gevoel dis nou nie my pad in die lewe nie. En dan die res van die tyd probeer ek maar my pad in die lewe te vind. Okay. Uiteindelik word hy videoblogger en ja, sulke goeder, maar en Renate? Renate is een van die getroud met rugby vrouens. Okay. Sy is getroud met Simon Greef wat gespeel word deur David Lou. Okay. En sy is bietjie van 'n karakter. Van 'n fees. Ja, sy sê, ek dink sy intensies is kwaadaardig nie. Maar sy, ek dink sy haar goals is selfsugtig. Sy is interessant, baie lekker om te speel. So, hier is vir albei vir julle. Jy albei was aan films gewees en julle is nou by 'n voltydse seepie betrokke. So, wat is die uitdagings en die verskille van die twee mediums in terme van hoe jy dit benader? Ek dink, die groot verskil is maar net, seepies is elke dag. Jy is elke dag omtrent in die studio waar 'n film is 'n maand lank en jy is dalk ook nie elke dag op stel nie. So dis 'n nuwe formaat om al die woorde vinnig te leer ken. Jy weet jy 10 tonele 'n dag om vinnig deur dit te kom. En omdat alles so vinnig gebeur, moet jy nog steeds as akteur dit probeer reël hou. Jy weet daar's 'n stigma oor seepie wat bietjie oordramaties is, maar dis 'n challenge vir die akteur om dit nog steeds reël te hou. Ja. En ek dink dit in gemeen ook film en TV is dis is al tipe media, acting wise, vir my persoonlik. Maar natuurlik, ek het vir 13 jaar gefreelance, so hierdie is nou baie welkom. Ja, die salaris. Maandeliks, ja. Maar jy was betrokke met vorige seepies ook, so wat maak Getroud met Rugby anders en wat maak jou opgewonde oor dit? Wat my opgewonde maak oor hierdie spesifieke een, is die feit dat ek deel is van 'n nuwe seepie. Ek dink dit is altyd spesiaal. Ek het al die vorige soos ek arc storielyne gehad, dis daar vir 3 maande. My langste op 'n seepie was, ek dink, Villa Rosa vir 9 maande of ietsiekie gewees. So hierdie is spesiaal met ek dink dit is die begin van 'n nuwe seepie. Hoe baie pressure dink jy is daar op die seepie en op julle om dit te maak werk? Want seepies is so volkseie, jy word soos deel van die gesin en die familie elke aand. So om 'n nuwe show aan die gang te kry, is daar 'n bietjie pressure, voel julle dit? Ek dink juis omdat die reeks ook al daar was en dit het redelike standaard gestel. Die reeks was op 'n hoë vlak, dit was baie goed. En nou met Villa Rosa wat klaar maak na 12 jaar. Blyper mense gehuil vanaand. Ja, almal het nou gehuil en nou moet ons 'n nuwe show begin. Ek is lief vir die storie, nou is ons wel druk. Maar die reeks was nogal stout, as ek so kan sê. So is die seepie bietjie meer familievriendelik? Hulle moet wees, ja. Dis 6:30 in die aand. Ja, natuurlik, ja. Ja, maar is bietjie stouter as 'n normale seepie, maar soet genoeg vir 'n so, ek hoor jou. David Vlok speel jou pa. Kan jy ietsie vir ons kykers gee? Inside info oor julle pa se verhouding? Wel, hy hou glad nie van my nie. omdat ek nou nie rugby speel nie. Maar dis eintlik baie interessant omdat ons het eintlik 'n goeie verhouding, soos daar's baie subtext gelukkig in die seepie. Baie lyne wat mense nie regtig raak sien nie en dit kom ook deur. Hy trap my baie uit nou en dan heilig, maar ons geniet ook 'n lag elke nou en dan. Jy speel jou karakter is klein bietjie van 'n feek tussen nou so gesê, maar jy is glad nie so in regte lewe nie. Jy is like die aangenaamste mens. Is dit vir jou moeilik om daar te gaan daai tipe persoon te wees op skerm? Dit is altyd lekker om iets heeltemal teenoorgestel te speel as wat jy is. En sy het borderline personality dis oor my karakter. Dis innerlik so en omdat ek so en wat jy
ons veer nog uit hoekom sy so is. Okay. Maar dis pret. Ja, so, dis anders. En jy is 'n vlogger en jy vlog self in die regte lewe ook en jou karakter ook. Dink jy dit het 'n rol gespeel dat jy actually die werk gekry het, is omdat jy so 'n goeie vlogger is? Ek weet nie, die snaakse ding is ek wou nog altyd vlogging gedoen het en uiteindelik net voor ons begin skiet het en voor ek uitgevind het die karakter vlog, toe het ek self begin en toe vind ek uit ook, maar hy doen het nou ook. En dit het my al net verder geïnspireer om nou aan te hou met my eie vlog, so 'n bietjie van die inception ding van dit gebeur die aand in die show vlog ek en dan in regte lewe. Maar ja, dit ek weet nie. Julle het al 'n maand geskiet, wel julle sal so 2 maande in die gang. Ja, ons is in ons. Is daar enige interessante stories wat al gebeur het van stel, want is hele nuwe 'n nuwe cast van nuwelinge, is daar enige interessante snaakse stories wat al gebeur het op stel wat julle kan deel? Ek het nie enigiets nie. Sover eintlik dis die lekker ding. Ons familie, die ander 3 kinders in die familie is dis almal hulle eerste ding wat hulle doen. En ek dink soos toe ek begin het, ek was terrible geweest. Toe ek by Binnelanders begin, was ek een van die slegste akteurs ooit geweest. En hulle doen so goed, so harde besoek. Nee, ek is maar eerlik. So eintlik alles gaan goed, alles gaan baie goed. Ek dink is nog onder te veel pressure om storiekies te hê. Nee, ek verstaan, maar dankie dat jy kon kuier, die sterkte met volgende maandag, ons hou duim, laat 'n groot seepie.